is terug. Dis weer Sondag. Welkom by ons Move Forward reeks. Ons is besig met geloof, liefde en hoop. Ons is hierdie Sondag by deel 2 van liefde. Al is daar iemand wat my seer maak, al is daar iemand wat my sleg praat, ek weet wie ek is 'n koningskind. Al hou jy nie van my nie, en al speel ons dalk nie saam nie, ek weet wie ek is 'n koningskind. Trek aan jou kroon, want jy is 'n koningskind, as Jesus in jou woon, is jy wat my seer maak, al is daar iemand wat my sleg praat, ek weet wie ek is 'n koningskind. Al hou jy nie van my nie, en al speel ons dalk nie saam nie, ek weet wie ek is 'n koningskind, ek weet wie ek is 'n koningskind. Trek aan jou kroon, want jy is 'n koningskind. Soek die liefde in die prentjie. So, nou gaan ons die liefde soek en die liefde is al die hartjies. Kom ons kyk hoeveel kry ons. Hier is ons 1. Onthou julle aan die begin was alles so de mekaar, jy kon niks sien wat regtig hier aangegaan het nie. Maar nou kan jy sien, al die haartjies is mooi ingekleur. So dit is nou so duidelik dat al die liefde na vore kom. En dit is sommer so exciting om dit eintlik te sien in die kleure. Ek tel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ek moet nou eers net gaan vinnig 'n storie vertel. Ek het eendag in 'n skuifdeur vasgehardloop. En ek val toe neer op die vloer. En niemand sal my help nie. Almal staan en lag vir my en vra, "Is jy okay?" Maar niemand sal my ophelp nie. Het jy verlang gelê? Verlang gelê. Rarig, hoeveel mense het verby jou gestel? Seker soos 3 mense. Oh, gene. Weet jy, dit laat my dink aan daai storie in die Bybel van die barmhartige man wat ook verby die ou gestap het wat geval het. Ja, die Samaritaan. Ken jy hom? Ja. Daai storie. Okay, ek dink ons moet dit oor vertel vir die mense. Ja. So die storie van die goeie Samaritaan was dat Jesus het die mense 'n storie vertel om ander mense lief te hê. En hy het vertel van 'n man wat op die bergpas gestap het en toe bendes hom uitgespring en hom beroof en alles van hom gevat en hom seer gemaak. Toe lê die man op die bergpas in pyn en 'n priester het toe verby gestap, sommer aan die ander kant van die pad en wou hom glad nie help nie. Maar toe daar ook 'n leviet verby gestap en baie naby aan hom
bietjie nader as die priester en gesê, "Shame, hoop iemand anders help hom, maar hom ook niks gehelp nie." Ek onthou daar was 'n derde man wat verby gekom het. Dit was die goeie Samaritaan. Shame. Hy het gelê op die grond en hy het afgegaan en hy het aan hom gevat en sy wonde skoon gemaak en hom 'n bietjie water gegee om te drink. Dit het hom opgehelp van die vloer af op en hom op sy donkie gesit. Van daar af het hulle toe gestap na die herberg toe waar die die goeie mense toe nou van die herberg hom toe nou gehelp het, maar hierdie Samaritaan het hom betaal om na hierdie man te kyk en hy het gesê ek gaan later terugkom om te sien of hy nog okay is. Dit is dieselfde soos wat Jesus ons leer deur God se woord. Ons moet ander mense lief hê. Maak nie saak of hulle op die vloer lê of hulle in 'n deemekaar nes soos daai prentjie gelyk het nie. Ons moet die liefde vind en ons moet dit toon aan ander mense. Dis dieselfde soos in ons eie lewe. Sien ons mense wat swaar kry en seer het, dan dink ons net vir onsself, "Ai, shame. Hoop en ek gaan iemand hulle help." Of jy sê dalk, "Ag, Here Jesus, help hulle." Maar eintlik is jy daardie mens wat daardie persoon kan help. Jy kan uit jou pad uit gaan en gaan sê, "Kan ek ietsie vir jou doen? Kan ek jou help? Kan ek jou optel? Kan ek die ou tannie oor die pad help?" Jy kan die liefde wees. Jy kan daai liefde wys. Jy kan daai liefde toon. Jy moet dit toon. Dis baie belangrik. Yes. Okay. Lukas 10 vers 27. Hê jou naaste lief soos jouself. Yay! Stem dit een keer, maar dik jy, julle moet dit saam doen. Yes. Okay. Lukas 10 vers 27. Hê jou naaste lief soos jouself. Yay! Om hierdie week te doen. Julle moet soveel as baie maatjies of soos mamma en pappa help. Julle kan hulle help soos in die huis of jy kan jou maatjies help met huiswerk of enige iets, maar jy moet die liefde wys. As mamma sê, "Help gou met die skottel goed," dan sê jy, "Okay mamma, met liefde gaan ek dit vir jou doen." Of as sussie sê, "Kan jy my help asseblief? Ek weet nie om dit te doen nie," dan sê jy, "Met liefde sal ek jou help." Dis dit, maat, ons is klaar. Onthou, volgende week, 9:30 op YouTube, sal ons weer hier wees. Dit gaan dalk nou nie ek en Megan wees nie, maar iemand gaan vir julle 'n storie kom vertel. Anders, ewen beter, kom sommer in kerk toe, ons sien julle eerder daar. Bye!